Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Welkom terug by die oordeenking en soos die heel week in die afgelope paar weke, kyk ons na woorde van Jesus. Johannes 14 vers 1. Moenie ontsteld wees nie, hou net aan om op God te vertrou en hou ook aan om op my te vertrou. Nou, miskien het jy 'n rowwe dag gehad, of miskien is dit die begin van die dag en nog niks het jy ontsteld nie, maar is so, een mens begin amper lag wanneer jy so woedend is en dan kyk jy die oordenking en dan is dit die vers van moenie ontsteld word nie, want mense ontstel ons. Mense ontstel, ek ontstel mense, jy ontstel mense en dit gebeur en dan kom God en dan kom Jesus asof hulle geweet het en hulle weet, maar dis waarmee ek en jy gaan stoei en dan sê hulle, moenie ontsteld wees nie, bly net op my vertrou. Nou, dit is moeilik, want sien wanneer mense ons teleerstel, wanneer ons ontsteld raak en kwaad raak, begin ons die vertroue in mensdom verloor, en op een of ander siek manier begin ons dan ook vertroue in God verloor. En hy kom vandag en hy sê, ek weet precies waar jy is. Daarom gee ek hierdie vers, moenie ontsteld word. Jy moenie ontsteld word oor wat in hierdie land gebeur nie, wat by jou werk of by jou huis gebeur, of in jou finansies aangaan, of in jou lewe nie. Moenie ontsteld wees nie, bly net vertrou op my. En dan saam sal ons hier aan werk en ons kan hierdie dinge omdraai. En dis my gebed vandag vir my en jou, in 'n land waar ons weet, dringend dinge moet verander en goed moet gebeur, ons moet op God vertrou. Ons moet nie dinge in eie hande neem nie, ons moet nie ontsteld raak nie, ons moet op God vertrou en bly vertrou, want dis waar die oplossing gaan kom. So kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat jy vandag kom en vir ons net kom rustig maak en sê ek weet precies waar jy is. En daarom begin jy met die woorde, moet nie ontsteld word nie, want mense ontstel ons ontstel mense, ek ontstel mense. Here, en soms is ons ontsteld oor ons finansies, of ons werk, of ons huwelik, of ons kinders, of die toekoms van ons land, of soveel dinge wat ontstel, en jy sê, bedaar, plaas jou vertroue in my, moet nie nou begin op ander goed en ander mense vertrou nie, hou jou vertroue in God en in my, in Jesus Christus. Here, mag ons daarmee getrou bly, mag ons op u vertrou, en ek wil bid dat daar, wanneer daar dele is in my lewe, en die persone wat hierna luister, wat ons u nie meer vertrou nie, mag ons dit vandag vir u gee. En sê, Here, vir te lank het ek u nie vertrou met hierdie aspek van my lewe nie, en ek kom vanoggend, en ek kom gee het vir u, en ek vertrou u weer volkome. Dankie vir die geleentheid, dankie dat ons u kan prys, en vertrou daarmee. Dankie in die naam van Jesus. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het vandag, en moenie ontsteld wees nie. Vertrou net op God. Mooi bly.